Ai, ai, ai. Dit is daarom die lekkerste lekker om julle te gesels vanmôre. Hoe gaan dit met julle? Ja, môre, hoe gaan dit met julle? Hallo julle. Ja, ek is ook lus om te gesels vanmôre. Jo, oupa weet, elke dag is daarom 'n wonderlike, wonderlike dag. Ek wil sommer 'n liedjie sing vanmôre. Kom ons sing hom. Wat wil jy vir sing, Tommy? Jesus, man, my salig lot, ek weet het uit die woord van God. Al is ek ook swak en blind, nogtans noem my, my sy kind. O, dit is prachtige liedjie. Dat een mens aan God kan behoort, is daarin die wonderlikste, wonderlikste ding op aarde. Ja, nee, dit is so julle. Ek wil vir julle sê, elke dag is een kostbare, kostbare dag. En een mens moet, elke dag moet jy mooi lewe. Ja, ek wil vanmôre vir julle maatjies iets kom deel. Weet, een mens staan in die oggend op, en jy leef jou dag, en voor jy weet is het verby, en dan is daar nog een dag, en nog een dag, en so gaan jou lewe net aan. En jette, Tommy, dis baie waar. Ja, en dan geniet die mens nie elke dag nie, want elke dag is eintlik 'n geskenk van die Here vir ons. Kinders, ek weet, julle wil groot word, groot word, groot word, en nou wil na die groot school, groot school, groot school toe gaan, maar weet julle wat wil ek vandag vir julle kom sê? Ja, eintlik wil ek saam met jou praat, Tommy. Dan is hy oud eendag, en dan wens jy eintlik so, jy kon jou tyd meer benut het. Een mens moet nie net wil groot word nie. So mens moet nie net wens, jy gaan eers kleuterskool toe, en dan laerskool toe, en dan weer hoërskool toe nie. Nee, een mens moet elke dag geniet, en dan sal die groot goeders vanself kom. Maar partykeer wens ou jou lewe om. Ja, Tommy, mens wens sommer, dis alweer april vakantie, en dan wens ek, dis weer juni vir die 4x4 toer, en ek wens sommer weer eens kers wees. Ja, wanneer kan ek weer persent kry? Voor jy weet, is daar sommer 10 jaar verby. Ja, ek is een oupa en ek sê nou vir julle, jy knip jou oor en dan is het by jou verby. Ja julle, ek is een bolie, wil daarom ook net kom sê, dat een mens nie jou leven moet omwens nie. Jy moet elke dag, moet jy gebruik tot eer van die Here. Ja! Dit is daarom wonderlik daar. Maatjies, weet julle wat? Jesus en die hele Bybel sê, elke dag is geskenk van die Here. En ons kry net 'n sekere hoeveelheid daar op aarde. 'N Mens bly nie, ek dink ek het uitgewerk een keer, jy kry so 25.000 dae. Jo, het jy? Jo, Tommy, maar jy is 'n slim man. 25.000 dae. As jy hoe oud word? As 'n mens 70 word, het jy soveel dae. Jo! Maar oupa is al tag en tag. Ja, ek is al lank al oor daai merk, so my dae is helemaal baie minder. Ja, oupa, dis hoe dit is, en daarom moet 'n mens elke dag geniet, en nie te gauw wil groot word nie. Geniet dit terwyl jy 5 is, geniet dit terwyl jy 10 is, geniet dit terwyl jy 15 is, ja, en geniet het as jy 80 jaar oud is. Ja, oupa, mens moet elke dagie indrink en soos 'n sponsie elke dagie opsuig. Dis hoe kom ek hy liedjie gesing het dat Jesus ons min en ons vir ons 'n wonderlike lewe gegee het. En ek wil vir julle sê, 'n mens moet fokus op elke mooi ding in elke dag. Ja, nee, kyk, 'n mens leer hy lesie is later in jou lewe. Ek het lang al nie meer vir ouma by my nie, maar ek verlang na die dae wat ek saam met haar was. Ja, ek dink oupa, sal oupa nie bietjie vir ons bid nie? Ek gaan vir ons 'n gebedjie sê. Jesus, ons wens partykeer ons lewens om,
en dan mis ons elke goeie dag. Amen, ek wil saamstem. Ja, en ek wil ook kom bid en sê, help ons, laat ons elke dag geniet jo, en tot Jesus, ons jo. Volle leef. Dankie vir ons lewens en dankie vir alles wat U vir ons gee. Amen, amen. Wow, oupa, dit was 'n mooi gebed. Maatjies, ek weet nie hoe oud jy is nie, en ek weet nie wat jy wens voor nie, maar ek wil vir julle sê, moenie jou lewe omwens nie. Geniet vandag saam met mama en papa, terwyl julle hier na ons kyk, nooi ander mense om te kyk wat jy weet, hulle lewens omwens, en sê vir hulle, nee, julle moenie te ver vooruit kyk nie. Geniet elke dag op sy tyd. Ja, maatjies, en suig elke dag soos 'n sponsie in. Kom ons sing weer daai liedjie. Jesus min my salig lot, ek weet het uit die woord van God, al is ek ook swak en blind, nogtans noem my my sy kind. Ja, Jesus min my, ja, Jesus min my. Ja, Jesus min my, hy is baie lief vir my. Oupa, maar oupa sing die mooiste van ons allemaal. Tata julle, oh tata, mooi loop, cheerio, bye.